Olympische span van Noordvaal, Garsfontein. Hartelijke welkom hier op Monument Hoërskoolse hoofrugbyveld, Erasmus van Rooyen. Ons hier by die hoërskoolfinaal Noordvaal Beker. Dis 'n monument teen Garsfontein. Dis 'n spogwedstryd, dis die toets rugby van skole rugby. Dis die 100ste finaal wat gaan vandag gaan plaasvind. Ek is Alwyn Hollenbach en saam met my niemand anders nie as die legendariese kommentator homself. Hoe is die vlekkie? Hy sê dis 'n speler wat vashou. Dis Dimitri Erasmus wat gepla word. Niemand anders nie as Tristan Acosta. Dis 'n speler wat die oog gevang het ook in die halfyn stryd. Moet weer 'n afskop hartig. Dis 'n voor. Wat maak jy met hierdie een? Baie goed getref. Dit lyk goed. Nee, ongelukkig nie. Eers nog weer aangegee. Lyk nou maar 16 ys wat op die veld is. Iversin weer nommer 1 op die rug is Retief. Hy het 'n sterk loopie. Goeie verdediging Iversin. Skuman. Skuman is sterk op die voete. Wat gaan daar krag? Goeie verdediging deur die kragman Tyler. Wat sê die skeidsregter? Nee, speel aan. Voordeel die kant van Monument. Die bal Venter. Venter het die bal. Gaan hy oorduik? Ja. Skuman wat sy hand opgesteek het. Pragtige loopie gewees. Goeie skop deur sy voor. Ja, nog 2 punte bygevoeg. Die telling wat dan opskop. Die eerste punte vir Garsfontein wees. Skare wat effe stil raak. Afwagting. Tref hom goed. Jy kan hoor die Monnas skare hou daarvan. Bal uit te kom. Sy voor, linkervoet. Hy tref hom goed. Ja, Heinrich Groote wat inwag vir die bal. Trap so bietjie af, so wye jakkels draai. Dan word hy in sy spore gestuit. Liam Diek daar om te ondersteun. Gabrielsen. Dimitri Erasmus, hier spoed, hier spasie. Louis Boulou skot. En die kan... wat jou wedstrijdplan laat kan verander. Nou, Gabrielsen wat gaan aan lê. Wat maak jy met hierdie een? Hy tref hom goed, dit lyk goed. Ja, dis nog. Dis die eerste punt wat plat getrek word. Ons raak opgewonde as ons sy naam noem. Se voor. Hy soek spasie met die voet. Goeie skop, goeie taktiese skop. Die bal wat hop. Erasmus. Hy wat sy verdediging hy klop vir sy is 'n groot lakwerk deur Skuman. Nog steeds bal behou. Ek skop die vat. Ja, hy doen dis waar. Dit is voorspelers wat vorentoe werk. As jy dit is hier goed van die kerk. Bene word gelig. Lyk daar na die sewe flank daar Brits is dit Brits. Terug duik weer voordeel aan die kant van Garsfontein se leer. Dis Kutser. Kutser het daar gekom. Nee, dis net kort. Skeidsregter wat die 3 toeken. Dis 5. Die windjie wat so effe waai, maar wat maak hy met hierdie ene? Hy tree vorentoe. Hy tref hom goed. Dit lyk goed. Nee, hy is langs verby. Bal optel. Wil die spel weer begin. Hy wat 'n kort skop. Ja, 'n baie goeie kort skoppie. 7 ster. Wat goed rank, maar bal aanslaan. Guns van Garsfontein. Strafskop gegin vir 'n monument. Bal wat vasgehou word. Baie goeie werk deur niemand anders as De Costa. Dan nie baie in. Dis in hierdie twee spanne nie se voor wat hom tref met sy linkervoet. Hy het baie goed getref. Dit lyk goed. Die vlaas omhoog. Nog 3 punte bygevoeg. Daar word opgegaan in die lyn staan deur van 'n Westhuizen. Bal word uitgegee aan buitekant se voor wat hom inwag. Hy trap na binne. 2 keer getrap nog steeds. Hier is die man. Skuman. Word Kutser hang aan sy rug. Steek 'n loopie. Eversen word gepla. Bal wat uitkom. De Beer. Van 'n Westhuizen. Hy soek as dis. Niemand anders nie is dit van buite nie, maar syde wal. Buite Henry. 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 Hy gaan kuier agter die palle. 'n Pragtrie jong man. 'n Pragtrie. Ja, vlam wat daai man, die verdediger soos 'n rugsak op sy vel, op sy rug op die veld. Bal Beker finaal.
Se voor wat 'n prachtige skop uit toe van hier. Twee punte bygevoeg. Die skare is op met Flammie daar in die agterlyn wat geboer het van Wyk en die afronding Henry. Die Beere sal nou moet terugslaan. Hierdie druk wat van Monnas wat plaai so skitterende afskop Gabriels en De Costa wat wag. Ja, jy gaan hom nie keer nie. So dwarsloop hy daarso ingewag daarso deur slop hom. Ja, hy's terug op die grond se voor. Se voor 7 ster lang aand gee daarso die agterlyn Flammie wat bietjie rondtas daar agter. Nou is dit van Wyk wat trap van Wyk. Van Wyk is weg. Van Wyk gee hy soek aansluiting. Niemand anders nie as Sander Skuman word plat getrek. Eversen se voor. Hy hardloop plat. Hy se korsering is weer. Niemand Eversen. Eversen in die hoekie. Keanu Eversen. Pragtige werk deur die skramskakel. Ja, die krane die se voor met daai gevaarlike linkervoet hy lê aan. Ongelukkig. Soos 'n ballerina dan word sy voet onder hom weggevat. Al asem, Wesie, al asem. Tibio hier kan wissel ja. Vinnige tikskoppie, hy wys dit binne buite. 5 punte bygevoeg. Pragtig. Dok Dani Kruiven. Hy glimlag van bo. Pragtige skop. Vrug daar word gesê ek stop jou net hier. Nommer 18 weer. Nee, dis nommer 20. Dit is Leroux, Ruben Leroux. Hy word teruggedra soos bagasie. Koetser. Erasmus. Erasmus. Das passie. Ja, hy gaan. Das passie. Das moet. En wie is dit? Dis Erasmus. Hy gaan kuier in die hoërkaste hoekie. Die senter. Wys vir my nee, dit is nie. Hy lê vorentoe. Pragskop hier. Wat maak hy met daai nee? Hy tree vorentoe. Tref hom. Nee, hy is regs verby. Wat maak hy met hierdie een? Ja. Polis tussen deur die palle. Dit beteken baie vir hierdie span. Wat goed skoon maak daar. 7 ster op die voet. Baie goeie skop van sy standaarde nie, maar in gewag. Erasmus! Hy kan die pot toe! Erasmus in die hoekvlag! Erasmus! Yes! Ongelooflik! Rugby wat 7-4 vandag! Erasmus, iets uit niks gemaakt nie! Hoor net die skare! Daar is die baie van Garsfontein, maar die hemel... Tref hom goed, wat gebeur? Nee! Wat moet ons doen? Dis wit bille moet hierdie, die durf! Dit rolmal beweging Flammie, die hoofseun aan die agterkant. Is die voorspelers hulle weer vorentoe. Flam kry die bal. Wat gebeur? Die skare is omhoog. Ek sien net stof wat spat. Eversen. Hy krap vir die bal. Dis Retief. Wat maak hy met hierdie ene? So sterk kerel. Eversen. Voorspelers met bal vooruit. Wat is dit? Dis 'n 3. Hy's toe gekend. Monument. Wat die Beker hy skou! Kan nie die nommer so ver sien nie, maar ek sê nou vir jou, 5 punte bygevoeg. Gaan hierdie net formaliteit wees. Hy tref hom, nee, die punte bly. Monument 30, Garsfontein 28. Pragtige wedstryd mense daar buite. Hierdie sal jy die somme weer sien nie. Hier is een monumentale.